Geliefdes, ons gaan een beetje praten over vrede. Nou, vrede is een lekker ding. Vrede is niet schijnheilig nie. Weet hulle waarom? Want vrede is Vader Yahweh. So hy is nie skynheilig nie, hy is nie onbetrouwbaar nie, hy is nie vals nie, hy is nie achteraf nie, sy woorde is 7 maal gelouter. Perfect. Wat een wonderlijke wete om te hee. Maar ons gaan so 'n bietjie met die werk, ons lees 'n bietjie saam. In Hebreërs, die Hebreërboek, ons aanvaar vandaag dat Paulus was die auteur van die Hebreërsboek, sy watermerk sy daar, maar dit is vir 'n ander dag. Ons praat vandaag oor vrede. Hebreërs 12 vers 14, is hy gereed? Hebreërs 12 14, jaag die vrede na met almal. Oppas nou, oor die almal. Hy kwalificeer. En heiligmaking, waar sonder niemand Vader Yahweh sal sien nie. Jy het mooi gelees daar. Dat is, wat is heiligmaking? Heiligmaking beteken perfect afgesonder. Vir wie? Nou goed, as jy nie perfect afgesonder is, nie is jy in onvrede met Vader Yahweh. Dis die kortpad. Gevolglik, as jy nie in hierdie perfecte vrede is nie, dan hou jy ietsie vir jou in reserve. Met andere woorde, jy hou vir jou achterdeur oop. Dis een baie gevaarlike situasie. En heiligmaking, waar sonder niemand Vader Yahweh sal sien nie, wat 'n toestand. Maar kom ons bly gou 'n bietjie aan na Jakobus 3 vers 18. Wanneer ons Jakobus mooi bestudeer, dan sal jy sien Jakobus praat diep sake. Onder andere in die derde hoofdstuk vers 18 lees ons die volgende. Die vrug, hoor nou hierin, die vrug van gerechtigheid word gesaai in vrede vir die wat vrede maak. Jo, hierin vang een mens, want daar staan eindelijk geskrywe, sou jy nie die vrug van gerechtigheid het nie, kan jy dit nie saai nie. So, die vrug van gerechtigheid, wat in jou is, dwing jou om vrede te maak. Hoekom? Vader is ons vrede, maar hy is ook ons gerechtigheid. Dit is 'n dubbele aksie. Ek gaan agterkom dat albei hierdie aksies is voortvloeiend vanuit Vader se wese. Wat 'n wonderlike wete om dit te kan koester in jou hart. Maar kom ons beweeg so 'n bietjie aan na 2 Petrus in die eerste hoofstuk verse 2. 1 Petrus 1 verse 2. Hoor nou hierdie mooi woorde. Mag genade en vrede vir julle vermeerder word. Hoe? Deur die kennis van Vader Yahweh, ons losser. By implikasie beteken dit, hoe minder jy van hom weet, hoe minder is jou vrede, hoe minder is jou geregtigheid. Dit is die implikasie daarvan. So dit lei op 'n geestelike armoede. So wanneer ons 2 Petrus 1 vers 2 mooi loop lees, dan hoor ons, hy roep dit, hy het gesien daar is 'n behoefte, en hy sê, mag vrede, mag genade en vrede vir julle vermeerder word. Hoe word vrede en genade vermeerder? Kan ons gou praat oor die woordjie genade? Genade is 'n vreemde ding,
En die seculare godsdienst die ding heeltemal uit verband uitgeruk, maar genade betekent eindelijk heilige ontzag. Nou kom ons lees die tekstvers dan reg. En die vrug en mag heilige ontzag en vrede vir julle vermeerder word. Nou bid jy nou aan. Ons het nou ietsie van Vader geweet, maar skielik is daar een heilige ontzag wat binnen ons kom le. En hier die heilige ontzag doen wat? Is in positie om vrede te vermeerder. Hoor mooi, hoe? Door die kennis van Vader Yahweh. Wie is hy? Ons losser. Hy het so gesê. Ek sê nie so nie. Hy het self so gesê. En, ons moet eerst kyk, ek verwijs altijd terug na die Latijns, en dan sien jy dit Pax, die woordkie Pax. Mag ek dit vir die verduidelik in Afrikaans, dit beteken om sonder ontsteltenis te wees. Oei. Jy weet wat gebeur. En dit gebeur met almal. Wanneer ons op pad is om te ry, die manne, kom nou manne, kyk vir my. Wanneer ons nou op pad is om te ry, dan is ma met die een voet in die kar, en dan sit sy so, en dan spring sy uit, dan hol sy ter, en sluit sy oop, en gemeens weet hoekom nie. En dan sê sy, sy net gaan kyk of die oond af is. En sy net dat sy wil inklim, sê sy, wacht net een bykie, en dan hol sy terug, sy sê niks. En dan kom sy terug, sê, wat was nou fout? Sê nie, ek wil net gaan kyk of ek die kamer sy lig afgesit het. En so. En later, dan vat pa die stuurwiel, en hy buig om so. En sy oe kom sit so na by mekaar. Dis ontsteltenis. Maar die woordkie Pax beteken sonder ontsteltenis. Die Hebreeus sê Shalom. Weet jy wat beteken dit? Vrede. Vrede. Wat sê die Grieke? Eirene. Eirene. Vrede. Vrede. Ek dink, in die tyd waar ons lewe, worstel ons dikwels met hierdie woordkie vrede. Want waaragtig in ons land is geen vrede. Maar weet jy wanneer gaan die ding val? Want die geliefdes van Vader Yahweh in een heilige vrede met mekaar betrokken raak, dan is hy in ons midde. Kom aan, sê iets. Dis die oplossing. Jy kan een politieke partij stig tot die koeienhuis toe kom. Of tot die pere horings kry. Gaan nie werk nie. Hier is geen vrede tussen hier die volk en Vader Yahweh nie. Dis hoekom sy in so'n verwoestende toestand is. Daar is geen geregtigheid tussen broers en sisters nie. Ek weet, dit is een skurwe ding om te sê, maar as daar een diep, kostbare vrede in ons binnenkant sit, is geregtigheid op die troon. Wie is die geregtigheid anders as Vader Yahweh? Oeh, dit is baie kostbaar hierdie ou goeikies. Goed, die toestand of die karakter van vrede. Ons gaan gauw goed praat van hierdie woordkie vrede, en dan gaan ons gauw so'n bykie kyk, wat is vrede rarig? Punt 1. Dit is die gees van Vader Yahweh se directe invloed op jou gemoed. Oeps. Ek het geweet dit gaan stil wees. Want ek kom lees en omskryf, toe bewe my hele binnenkant.
Want ons betreedt dikwijls oomblikke in ons levens, wat ons hierdie heerlijkheid weghou door onvrede. Hierdie heerlijkheid om Vader se Gees toe te laten. Want sy Gees is die karakter van vrede, of die karakter van vrede is Vader Yahweh se Gees. En dit is een directe invloed op jou gemoed. Direct. Vat nie ompad nie, hy direct. En dit is ons probleem, geliefde, wanneer ons niet daar die directe invloed kan ervaren. Moet ons gaan kijken, want ergens in ons leven, of met ons naastes wat om ons leven in diezelfde tijd gleef, zit daar het ding wat genoemd wordt onvrede. En dit verhindert die directe invloed in jouw gemoed. Punt 2. Hierdie is voor mij verschrikkelijk mooi. Wat is een reflectie? Wat is een reflectie? Wanneer je nou een spiegel vat, dan kijk je eindelijk naar jou. Reflectie. Is dit reg? Jy sien jouself, jy sien die baie plooie, en met liefde aan ons vrouwens, as we die plooie sien, dan sleep hulle die pleisters nabij, die pleister, en dan plak hulle die plooie mooi toe, en dan kleer hom in, dat hy mooi gaaf is. Maar, luister mooi, vrede, ek is so blij om dit vir u te sê, vanmiddag, ek kan het nie hou nie, die reflectie van Vader Yahweh se geesteenwoordigheid. Vrede, vrede is die reflectie van Vader Yahweh se geesteenwoordigheid. Kan ek halleluja kry? Oeh, is dit nie mooi nie? En dadelijk voel een mens, jy bietjie arm. En as jy arm vanmiddag voel, my broer en my sister, hoor my. Gaan kyk waar sit die onvrede in jou leven, sorteer hom uit. Want wie wil nou vanmiddag nie een reflectie wees van die teenwoordigheid van sy Gees nie? Kan ek een hande kry? Dankie vir die applaus. Prys sy kostbare naam, dit is so dierbaar. Oeh, hierin is my nog mooier. Vrede is die vak. Fakulteit van gerechtigheid. En je weet wat is een fakulteit. Dis waar die mannen leer. Dis waar die dingen gebeur. Dis waar die mannen die goed bestudeer. En dit reg, hulle noem dit een theologische fakulteit en baie ander. Maar voor ons is vrede, vrede, is die fakulteit van gerechtigheid. Nou sê ek vandag vir u, en vir my ook, daar is geen gerechtigheid in jou bestaan van jou leven, sonder vrede met Vader Yahweh nie, daar is geen. Jy belieg jouself, dit kan nie werk nie. Vrede is dynamisch in die skepping. Dit is die fakulteit van gerechtigheid. Nou, toets ons die omgeving, die onmiddellijke omgeving waarin ons nou huisje gebouw het en getrou het en kinders groot gemaakt het, en skielik besef jy, wanneer jy na hierdie dinge kyk, die hele tyd is hierdie goed gedoen sonder vrede met Vader. Sleg om daaraan te dink. Nee, het is verskriklik aangenaam dat ons vanmiddag by hierdie punt aankom waar ons besef ons het een klomp goed wat ons moet regskuif. Is dit nie? Ek het een klomp goed wat ek moet regskuif hier binnenin. En hier is een klomp meubels hier binnen wat Vader nie hier ingesit het nie. Dit moet waaien, uit. Nie pankies van kultuur, want net ek koop my naast om. Hy moet weg. Stikken, gebrand, vernietig word. Dit moet net die meublement van Vader se geregtigheid wees, wat in my binnenkant gevind kan word. Baie kosbaar, baie. Kom ons kyk, u het nie geweet nie,
daar is twee soorten vrede. Die eerste een is interne vrede, die dingetjie in die binnenkant, die vrede in die binnenkant. En die andere een is externe vrede. Maar nou oppas, oppas vir hierdie ene, we gaan nou vir mooi beduie, hoe werk hierdie enekie. Die woord vrede is afgeleid van die Latijnse woord pax. Nou hoor, kom ons lees om. Lees om, wat is hier, wat beteken hierdie woordkie? Wat een ooreenkomst of beheer of beëindiging van een dispuut of conflict tussen twee personen, twee nazi's of tussen twee antagonistische groepen beteken. Mannen. Met andere woorden, hierdie vrede is een kracht. Dit is een macht, dit is een heerskappij, wat van Vader af uitgaan. En wat doen hierdie kracht? Wat doen hierdie macht? Hy beëindig een dispuut. Het julle nou al gesien, as jy nou so'n bietjie nikkerig was met jou vrou, of sy was met jou nikkerig, en dan vanavond in die oubeekie klim, dan leie ons so'n bietjie weg van mekaar af. Maar so na een week, dan stoot jy jou voet so'n bietjie nader daar na haar voet toe, en dan raak jy so met jou groot toon aan haar haakskeen. En as sy die voetjie so wegruk, dan beteken jy die blerrie onvrede is nog levendig binnen in hierdie bed. Maar jy weet mos nou, en as jy nou die toon so aanskuif en hy raak so in die haakskeen, en sy tel jy jou voetjie op en sy sit hom boe op jou voet. Ach, man. Woe! Dan trek die vrede van Vader op tegen mekaar en alle ander goed is weg. Hoekom lag julle van my? Julle weet het is so. Is dit nie dierbaar nie? Ja, dit is verskriklik kosbaar. Kan ek op hierdie punt net iets sê? Kan ek? Ek kan dit nie hou nie. Hier waar ek staan nie. Die dag want een vaderse vrede, heerskappij in ons harte oorneem. Weet julle in wat sy kracht het ons by aangekom? Dit beëindig die dispuut, dit beëindig die konflik tussen boeties en sissies. Maar dit gaan verder, tussen twee volke of nazi's. Ek wil hom eindelijk uitveef, want dit is nie eindelijk belangrijk. Maar, tussen twee antagonistische groepen. Nou, ek wil nou nie lelijk wees vanmiddag nie, want een mens moet nie afpraat nie. Maar jy moet toch die moed van oortuiging hee, om sekere goeities uit te wees. Ek wil vir u vertel, ons bedien in Urania, en ons het een verstommende ding daar raak geloop. In die grootsaal in Urania, daar het jy in die heuwelkie, net onderkant de Hendrik vervoerd, hy staan daar boop die heuwel, die son brand die hel uit om uit. Maar hier in hierdie grootsaal is een klein saalkie langsam. Die klein saalkie word dier die doppers van Urania gehuur. Maar ons stom verbaas, ons sien hier is een klomp ons, wat die onder die boompies uit die son uit by mekaar kom, en ons sien as ander ons, wat so om die hoekie kom, by die deur in, en ons hoor hulle is met die dienst daar bezig. En later kom hulle uit en is die om die hoekie, want ons praat oor vrede, moet nie vergeet nie, en hulle is die om die hoekie, en hierdie lot staan hier onder die bome tot die karre daar trek. Toe loop hulle nou onder die koeltebome uit en hulle
Hulle gaan binnen in hierdie selfde saalkie in, selfde stoele, selfde preekstoelkie, en hulle hou ook 'n diens daar. Groot was ons verrassing by navraag. Toe sê hulle nee, hierdie dopperkerk in Orania, het geskeur. Jy kry nou die bekerdoppers en die kelkiedoppers. U lag nou. Natuurlik is baie komies, is het nie? Het is seer. Gister was allemaal by die beker. Toe besluit hulle nie die beker nie, en anders sê kelkies. En onmiddellik is daar onvrede tussen hierdie wat saam aanbid het. Reg of verkeerd? Kan jy sien wat gebeur? Dit help nie hulle aanbid daar binnen nie, want hulle is nie met Vader se vrede besig nie. Wat 'n toestand, ons moet oppas vir sulke dinge, want somtyd is daar klein goedjies wat dit veroorsaak. Nie almal is altyd reg nie, maar wrachtig, nie almal is altyd verkeerd nie. Kom ons ontmoet mekaar voor Vader. Kom ons stap aan, hierdie is 'n baie lekker ene. Vrede, oeh, hierdie is lekker. Vrede is nie die afwesigheid van oorlog nie. Nou ja, nou hou die oorlog op. Nou kom die manne by die huis. In 3-jarige oorlog. Nou sê hy vir haar, vrou, waar is die biltong wat ek 3 jaar gelede gemaak het? Sy sê, wat 'n biltong? Sy sê, hy sê dit daar nie in die skuur gehang. Sy sê, nee, die Engels het dit gevat. Nou, hoekom het jy dit toegelaat? Ek probeer net 'n scenario skep. Dis net 'n eenvoudige manier om vir jy te sê, hoe dikwels kan man en vrou oor 'n afoor koppie of sommer 'n stuk twak mekaar verwyd en onmiddellik in onvrede gaan. Nou, vrede is nie die afwesigheid van oorlog nie. Dis nie vrede nie. Dit is 'n skietstilstand. Nou, baie gebeur het in ons verhoudingssituasie dat ons in 'n skietstilstand gaan. Dis nie vrede nie. Want die eerste skoot kan weer klap. Is dit nie waar nie? Maar wanneer jy in vrede gaan, verander die hele situasie. Vrede is nie die afwesigheid van oorlog en konflik nie, maar die teenwoordigheid van Vader Jahwe se Gees. Kom ek vra. Kom ons gaan op 'n verbeeldingsvlug. Ons visualiseer iets moois. Sê net vir my, Vader manifesteer vanmiddag in ons middel. Net hier. En sy geregtigheid wat hier uitstraal, gaan jou en my vrede toets vir egtheid. Wie van ons gaan bly sit? Wie? Ek is die eerste een wat op my aangesig gaan val. En ek weet die lieflinge van Vader wat vanmiddag hier sit, wat ook op hulle aangesigte sal val. Ons het 'n geleentheid om die vrede in ons binnenkant staan te maak, want dit is die geregtigheid van Vader Jahwe. Hoekom? Hy bestaan uit 2. Geregtigheid en wet en orde. Kom maar gaan kyk. Die oomblik wanneer geregtigheid weg is, is daar nie meer wet en orde nie.
Dit loop saam, dit is onafscheidbaar van mekaar. En Vader, Yahweh, is ons gerechtigheid en hy is ons wet en orde. Dis hoe lieflik dit is. Dit beteken dat gerechtigheid en wet en orde doen wat? Bring je die vrede waar ons mekaar aansien en ons is dankbaar dat ons naar mekaar kan kijken. Want tussen ons lê 'n krag wat niet vernietig kan worden. Hoe lieflik is die naam in die ganse skepping, Vader Yahweh. Vrede is dus nooit een verhouding met conflict. Nee, bid jy nou dit aan. Vrede is niet in een verhouding met conflict nie. Dat is geen verhouding. Waar conflict is, is geen vrede nie. Geen. Bij implicatie, een conflict is Vader niet teenwoordig nie. Hoekom? Want ons persoonlijk ban om uit ons midden uit, zodat ons conflict in ons leven kan kroon als die koning van ons bestaan. Wat een toestand. Vrede is dus nooit de verhouding met conflict, nie, maar hoor mooi, maar een gemoedstoestand van wet en orde, wat integriteit en kalmte reflecteer. So as jy een klip optel, gaan ek een groter klip optel. En as jy met een halgeweer kom, dan parkeer ek my G5 kanon daar, maar oorlog en ons oorlog maak. Verstaan jy? Maar vrede is een gemoedstoestand van wet en orde. Ons het flissies net nou vir mekaar gesê, dat Vader is ons gerechtigheid en hy is wet en orde. Met andere woorden, dit word ons gemoedstoestand. So vrede is een innerlijke gemoedstoestand wat wat doen? Wat goddelijke kalmte reflecteer. Dit skyn uit jou uit. Weet jy wat? Ek sien jy staar my nou aan. En dankie dat jy hierna toe kyk. Dit beteken jy is nog lekker wakker. Luister mooi, ek gaan iets sê vanmiddag hier. Ons is nie in kalmte nie. Want die plek hier buiten is een goor besigheid. Nie waar nie? Maar dit het ons vrede gesteel. Dit het ons kalmte gesteel. En ons het spieren beginnen bouwen. Is in die spinnerakke van die 303 afgestof. Want ons sal self. Ek het vir jou slechte nuus vanmôre. Jy gaan die hond haar afmaak nie. Die krag lê daarin, dat die wat uitgeroep is, binnen in die vrede van Vader terugkeer, binnen in hierdie sfeer van heerlijkheid, binnen in dit, daar vandaan af, hoor ek het een belofte gemaakt. Hy sê, ek self sal jou vijande sy vijand word. Dis een slecht vijand wat hulle gaan kry. Halleluja, prijs hom. Daar sê, dit is die kostbaarheid waarmee ons sit. Dus, vrede is een gemoedstoestand van wet en orde, en wat doen, wat integriteit en kalmte reflecteer. Ek kom ek met die manne praat. Net om met die vrouwens. Hoe lekker gaan jy voel? Hier staan 1000 van hulle en hulle wil jou kom vernietig. Maar jy voel Vader Yahweh se hand hier op jou skouer. Gaan jy die lot vrees? Dankie. Dieselfde met die vrouwens. Sê nou jy staan daar vinger alleen, paas nie by die huis nie. Dan neem vrees van jou besit. Vrees
kanselier vrede. En die oomblik as jy in vrees is, is jy in wantrouwe voor vader. Maar hoe gaan jy voel, as jy hier so op jou skouer, ek praat menslikerwijs, maar moet my verkeerd verstaan nie. Jy voel die hitte van vader se hand op jou skouer. Wat se gemoedstoestand het jy? Een gemoedstoestand van wet en orde en kalmte. Ai. Dit is so dat die woord vrede een syfer betekenis vir ons baie het. Ons praat baie oor vrede, vrede dit en vrede dat. Kom op beduie vir u. Toch sal een vrede aksie en een vredevolle persoon verskillende interpretaties van vrede hê. Ek het 'n week lank nie met my vrou geargumenteer nie. Ons het vrede. Jy lieg, man. Dis 'n skietstilstand. Dis nie vrede nie. Want as jy vrede het en sy het vrede, dan is die integriteit van geregtigheid in julle midde. Wie is dit, Vader Yahweh? Vrede word nie verkry deur gediere goeie dade te doen nie. Jy kry nie daai vrede nie. Jy kan nie. Jy kan nie. Hulle bou, Herodes het 'n tempel gebou. En die eerste tempel is toe afgebreek en Herodes bou die derde tempel. Hy bou hierdie tempel. Onthou, Zerubabel die tweede tempel gebou. Herodes bou hierdie tempel. En nou stap die koning met sy 12 daar verby. En hulle sê vir hom, Rabboni, 'n mooi tempel die. Hy sê, voorwaar ek sê vir julle, hulle sal hierdie ding afbreek, daar sal nie twee stene op mekaar oorbly nie. So hy vestig hulle oog op wat? Hulle sê, moenie na die ding kyk nie. Hulle gaan hom afbreek en hulle dink, joh, dit met daarom ouwens wees met spiere wat hom gaan afbreek. Nou kom ek vertel vir julle gogo, 70 jaar na daar die dag, toe stap die Turke daarin, toe steek hulle Jerusalem aan die brand, toe steek hulle die tempel aan die brand, toe brand die goudbeslag wat aan die stene was, word deur die hitte gesmelt, toe loop het so tussen die steenwerke in, toe die Turke die tempel afgebreek agter die goud aan, daar het nie twee stene op mekaar oorgebly. Hoekom sê ek vir jou? Goeie dade is nie vrede nie. Wanneer jy goeie dade doen, is dit 'n skuldige gewete wat 'n skyn voorhou. In die eerste plek moet daar vrede wees. Goddelike vrede. En die integriteit van vaders betrokke daar, want as daar nie 'n opregte vrede is nie, is hy nie in jou midde nie. Hoe word vrede verkry? Kom ons praat gou-gou so 'n bietjie. Is jy almal nog wakker? Ag, baie dankie. Hoor nou 'n bietjie hierheen, hè? Hy is so lieflik. Ek sien nou Boetine hier. Hy het groot vriende gemaak met Las Vaki. Nou is hy weer wakker. Jy sien, vrede word verkry, hoor mooi, vrede word verkry deur wat? In die eerste plek, daar vrede met Vader Yahweh moet wees. Geliefdes, mag ek so tussen jou vragie vra? Ons is toch allemaal hier by mekaar vanmiddag. En ons is toch nie skynheilig nie, is dit? En wie kan vandag opstaan en sê, ek het volkome vrede in my hart met Vader Yahweh? Wie kan dit sê? Nou is ons nie moeilikheid nie. Nee, ons is nie moeilikheid nie. Ons wat hier sit, verlang
mos intens na daardie posisie. Is dit nie waar nie? Wat sê Paulus? Ek los wat agter my is, ek strek my uit dit na voor is. Dit wat na aan die voorkant lê, ek strek my uit asof ek dit reeds verkry het, sê hy. In die eerste plek moet daar vrede met Vader Yahweh wees. Tweedens, vrede met die skepping. Vrede met die skepping. Geliefdes, ons is onvrede met die skepping. Die skepping gaan ons pak slaag gee hierso. Weet jy hoekom? Jy het net vergeet. Vader het vir die man gesê, door die begin 6000 jaar terug, vervloek is die aarde om jou ontwil. So die skepping is nou nog vir ons kwaad. Maar ons moet vrede maak met Vader, dan is daar vrede met die skepping. En derdens, hierdie is natuurlijk 'n toffie, jy moet vrede met jouself en anders soos jy. Nou ek het al baie gehoor, ek hou niks van myself nie. Moet nie my so kyk nie, jy het self al baie gehoor. Miskien het jy dalk dit al vir jouself gesê, ek hou niks van myself nie. Toe hoor ek, kan die klei vir die pottebakker sê, hoe moet hy maak? Kan hy? Klei kan nie. So as jy een knopneus het, sê, knopneus, Vader het jou gebou, halleluja. En as jy bak oor, jy lyk soos 'n wingnut. Jy moet nie binnen in een dwarrel kom en dan draai jou nek af. Maar, prys om, van my bak oor, halleluja. Jy sien, Jy moet vrede met jouself hê. Daar sit 'n ou Boeddha, daar is 'n lang man. En almal vra vir my, hoor jy, hoe lank is hy? Ek sê, hoekom vra jy hom? Ek sê, ek sal. Loop ek na hom, ek sê, Boed, hoe lank is jy? Hy sê, ek is 1,89. Hy is so lang as die deur. En ek dink vir myself, is 'n lekker ou broer om by jou te hê, want as jy nie die vyand kan sien, hy staan lekker hoog, ek kan hom ver sien aankom. Daar is hy. Maar, hoekom? Hy moet 'n vrede wees met homself, daar moet vrede in sy binnekant wees. Hier sit die ou boet, ek kom met 'n kepsie aan, ek sê, hoekom draai hierdie keps? Hy sê, hierdie bles. Ek sê, man, weet jy wat, Vader het 'n paar perfekte koppe gebou, die rest het hy met 'n bos kaas toegemaak. Nou het hy die caps afgehaal, prys sy naam! Maak vrede met jouself, want die Satan gebruik klein goedjies om die vrede wat die geregtigheid van Vader Yahweh by jou te steel. Moet nie dit doen nie, vroukies. Elk enetjie van julle is uit marmer gekap. Die mooistes van die mooistes. Vader het nog nooit 'n lelike dogter gebou nie. Prys sy naam, halleluja. Is dit nie waar nie? Ag, julle mag ons so nou en dan bietjie inkleer en mooi maak en ons hou daarvan. Prys hom, dis kosbaar. Ah, sê, ons moet onthou, konflikzoekende persone, ons gaan nog gauw hierdie dingetjie hanteer, want vrede het skielik vir ons 'n nuwe betekenis gekry, dit reg. So vrede het vir ons 'n nuwe betekenis, het vir ons 'n nuwe dinamika geword, is dit korrek? Dit reg so? Dat sê, nou gaan ons kyk, konflikzoekende persone, nou kom ons verduidelik vir jou, konflikzoekende persone funksioneer nie met die integriteit van vrede nie. As ons nou net gou vir jou terughardloop,
Vader Yahweh is ons vrede, dit reg. En sy integriteit is onbesproken, dit correct? Na sy, so konflik soekende persone kom daar vanaf hier naartoe om wat te doen? Om jou vrede te bespied. Om te kijken hoe kan hy jou kop swaai en jou gemoed swaai, dat jy saam met hom in onvrede gaan. Dis wat 'n konflik soekende persoon doen. Wie het hom gestuur? Vader stuur nie 'n boet teen 'n ander boet om konflik te verwek nie. Dis nie Vader se handeling nie. Nooit nie. Wat is die integriteit van vrede? Ons het hom net nou hanteer. Efesiërs 2 vers 14. Nou hier is jy en ek. En ons is nou in hierdie onvrede. En hierdie onvrede is 'n muur van scheiding. Is dit reg? Is 'n muur van scheiding. Nou kom Vader. Jy is sy kind. En ek is sy kind. Wat doen hy? Hy breek die muur af. En hy maak ons twee een. Sodat jy en ek met hom een kan wees. Sien hoe delikaat is dit. En ons moet dit kan verstaan. Hy breek die middelmuur van scheiding af. Ek is amper klaar. Maar vrede is 'n delikate is 'n baie delikate toestand. Die geweet, het jy al gekyk as 'n slak beweeg? Nie die spoed nie. Vergeet die spoed. Wanneer 'n slak begin beweeg, die eerste ding wat hy doen is, hy stoot sy voelertjies uit. So teleskopies, het jy dit al gesien? Hulle is verskriklik sensitief. Wanneer jy by 'n slak weerkom en jy sien hy beweeg met daai ou horingkies van hom so wat so uitgestoot is en jy blaas net op hom. Dan trek hy dit terug en hy stol, net hy beweeg nie verder. Vrede is so sensitief. Wanneer jy met 'n skurwe gemoed instap, dan onttrek vrede, kom tot stilstand. My vraag is, het ons die reg om die werk van Vader se Gees in ons, genaamd vrede, op so'n wyse te saboteer? Het ons die reg? Mag ek dit aan jou doen en mag jy dit aan my doen? En dis die probleem met hierdie ou klein volkie wat hier sit. Daar is nie vrede in ons midde nie. Vader Yahweh se vrede is nie in ons midde nie. Ons lewe is skyn vrede. Ons gaan probleme optel. Maar ek wil aangaan, ek wil vir u vertel, konflik verwyder vrede in die gemoed. Nou gaan ek 'n terrein betree wat nou nie dat hier nie so lekker is nie, maar luister nou mooi, ek wil dit gou-gou vir u verduidelik. Konflik verwyder vrede in die gemoed. Nou luister mooi. Die oomblik wanneer daar onvrede in jou gemoed gevestig is, eerste ding wat hy doen, die brein begin giftige chemiese hormone afskei. Die brein. Waar gaan hierdie hormone heen? In jou liggaam af. Na al die organe in jou liggaam. Wat gebeur met jou liggaam? Dit is giftige hormone. Wat gebeur met die liggaam? Die hele liggaam word siek. Wat sê Jesaja 1? Julle is verwond van die hoof tot op die voetsool. Hulle ongelees daar. Kyk wat sê ons daar by die volgende punt. Wat liggaamlike siektes veroorsaak. Kom ons gaan net 'n bietjie terug. Ons praat nie nou oor onvrede nie. Ons praat oor konflik, en konflik bestaan in ons elke dag lewe. Daar's konflik tussen ons. Party ouens nie van hierdie liedjie nie. Daar die ouens sê, ag, alweer hierdie ou liedjie. Jy weet, dit is konflik.
wat so maak. En hoor nou hierdie, dis konflik wat maak dat een man by die deur uit hardloop. Konflik. Dis moes altyd die skuldige wat hol, na sy. Nou, konflik verwyder vrede en onmiddellik daarna skei die brein giftige chemiese hormone af en die hele lichaam word siek. En innerlike vrede word met selfvernietiging gelaai. Nou die fyn luister. Jy is heeltemal oorgegee en jy besluit, een touw is een oplossing, een 9 mil onder die kakebeen is een oplossing, enzovoorts, enzovoorts, enzovoorts. Met andere woorde, selfvernietiging tree in. Nou luister vir my, die Satan activeer konflik tussen jou en my, om Vader wat in ons midde is, wat ons cohesie is, wat die gom is wat ons by mekaar hou, uit te kry uit ons midde. In diezelfde tyd vergiftig ons onszelf. Ons maak ons lichame siek. Dat is een baie slechte toestand. Konflik is die hoofoorzaak van psychosomatische ongesteldheid. Nou, ons is het nou die moeite gedoen om voor ons nou te wijs, hier aan my rechterkant, aan julle linkerkant, daar teen die bord is die gediagnoseerde psychosomatische ongesteldhede. Dit is nie een fysische ding nie, dit is psychologisch. Nou kom ons kyk so bykie na hulle. Ach, en ek weet so oud ding. Ons lees weer saam die diagnose van Paulus met betrekking tot psychomatische ongesteldhede. En het het al baie gelees, maar jy moet om daar skrywe. Psychosomatische ongesteldhede. Jy moet om daar skryf. Want dit is nie een ding van die buitenkant nie. Hy vloei natuurlijk na die buitenkant, maar is een interne ongesteldheid. En die heel eerste een wat hy daar noem, is overspel. Nou kom ons sê dit vir mekaar mooi direct vanmiddag. Die oomblik wanneer jy in een leun betrokke is, is jy bezig met overspel. Hoekom? Want die Satan is die vader van die leun. So as jy met een leun bezig is, is jy in overspel met die Satan, terwyl jy met jou lippe sê, ek is een seun en een dochter van Vader Yahweh. Verskriklike toestand, is het nie? Hoor hierdie, hoerery, dis nie wat jy dink nie, dis bloedvermenging, onreinheid, ach jy weet, jou lichaam nie so lekker, drink jy goeie pergasie, oormore voel jy beter, maar, hierdie onreinheid is die onreinheid van die gemoed. Ongebondenheid is een ander verpesting waarmee ons sit. Ek het nie die profesie geskryf of uitgesprek nie. Vader Yahweh het gesê, oor kan die riviere van Kis sal, het jy dit gehoor, sal. My gemeente, nie daar die groep en daar die groep en daar die groep nie, my gemeente, wat beteken gemeente, Ecclesia, wat beteken nie Ecclesia, die wat ek vir my afgesonder het. Nou, hoekom is hier nie een blydskap vanmiddag daar oor, by aanhoor hiervan, dat u is speciaal afgesonder, om bekend te staan, as die gemeente van Vader Yahweh, oor kan die rivier van Kis nie, hoekom is hier nie opgewonde daar oor nie? Lekker. So, die plek is in ongebondenheid, nie waar nie. Hulle wil nie inbind nie. Dis ongebondenheid.
En dis voorwaardes, links en rechts. As jy nie van môre af jou hare middelpaadjie kam nie, wil ek niks met jou te maken hê nie. Fooi toch. Maar dit, ek noem nou maar net die ding. Afgoderij. Nee, maar ons was nog nooit in ons leven met afgoderij bezig nie. Kijk, luister nou. Die oomblik wanneer jij in een toestand van aanbidding ingaan, wat Vader Yahweh niet eer ten opzichte van zijn verklaarde wezen en heerlijkheid niet, is jij met afgoderij bezig. Je kan kiezen om daarmee aan te hou, of je kan oorstap naar jullie heerlijke, passievolle reinheid, wat geen pen kan beschrijven. Kan het doen. Toewerij. Kul jou hier en kul jou daar. Toewerij. Toewerij is om iemand te betoever. Je krijgt ons ouwens met een gladde bek. Die Engelsen noem dit mesmerize. Ek het nog altijd probeer uitvind wat het betekent. Maar het lijkt voor mij, verloor hulle inzicht, hulle verloor hulle verstand, hulle verloor alles, hulle loop soos een zombie achter die ding al. Hy is gemesmerize, hy is betower. Nie my so kyk nie, julle weet waarvan ek praat, nie waar nie. Ja, ons is ook een paar keer al lekker betower. Ek weet net een paar mooie gladde seens die voorbij gaan, want daarom kan preek hulle die spoeg vat. Hulle loop so op en af, die Engelsen noem hulle carpet burners. Hulle draf so op en af, en hulle sleep die hele plek op na emotionele piek toe. Dan maak hulle die 20 liter emmers vol rand en cent. Gladde seens, dat is hy. Vijandskap is een ding wat jy en ek baie ken, ons het nie nodig om daar oor te praat nie. Maar luister bykie na die volgende een, twis. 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 Die twis voor alles. Sommige oor dit en sommige dat. Hoekom? Want jou hele geaardheid krijg het lekker krijg. Jy hou daarvan om te twis. Dit is een symptoom wanneer daar nie vrede in jou gemoed is nie. Daar is hy. Kom, vat hom verder. Jaloersheid. Oeh, julle moet nie my so kyk nie. Jaloersheid is die ding wat net so inskop. En hierdie ou boet van my het nou al hierdie jaar sy tweede nieuwe Mercedes gekoop. Ek wens ek kry 6 papwiele. Hy lag vir my. Stap na hom toe en sê vir hom, ai my ou boet. Wat een wonderlijke voorreg het jy nie gekry om verjaar al die tweede nieuwe Mercedes te ry. Kan ek die wiel lop of jou blink vry? Sonder jaloesie. Wat sê jy eindelijk? Daar is vrede in my hart, daar is nie jaloesie nie. Toornigheid. Oeh, hierdie ene. Hy is rof oor toornigheid. Want ons kan makkelijk teenoor mekaar toornig raak. Want die kat het jou geplaan, jy stap by die deur uit en jy sê vir die vrou, hierdie kat van jou. En dan blaai jy die kat so een kant om jou voet en jy maak jy achterdeur net vir een oomblik te haar toe. Sal mama al 12 hierdie gruwelperde op. En daar is een wreedheid wat daar uitbreek. En sy ruk die deur oop en sê, jy skop nie my kat nie. Hy lag vir my. En dis toornigheid. Wat van, papa, kom as jy kwaad vir my ou kykie? En dan buk jy af en dan sit jy hom op die arm en sê, pa se kiets, ek sal nie weer in die hoor. Hy lag nou vir myself, maar
Jy lag eintlik vir jouself, want jy weet, dit is 'n praktyk. Ons kom dit oor. Dis 'n psigosomatiese ongesteldheid. Ek moet bely. My kar se stuurwiel het bytmerke reg rondom. Want die taxi's maak my op. In elk geval, naijver. Naijver. Jy weet, 'n naijver is 'n vreeslike ding. Wie dink sy is sy? En wie dink hy is hy? Ken jy hom? Moenie sit en lieg nie. Ons praat oor vrede. Praat oor vrede. Tweedrag, hierdie ene is 'n mal perd wat in hierdie volk ernstig bedrywig is. Almal ry hom. Tweedrag, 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 tweedrag. Vader gaan hierdie klein volkie tot orde roep, so seker as die son daar buite skyn. En hoe hy dit gaan doen, weet ek nie, maar ek weet in my hart, hy gaan dit ontmoet met 'n kragdadigheid wat jou en my op ons aangesigte laat land. Sê dit vandag vir u. Partyskap. Hulle sê mos, wanneer daar drie boere by mekaar is, stig hulle vier politieke partye. Ja, ek het vergeet om te sê in 8 kerke. Nou sê, dis partyskap. Maar partyskap word gebore uit afguns. Afguns is 'n psigosomatiese ongesteldheid. Maar weet jy wat? Moord is om 'n knopkierie te vat of 'n halwe baksteen of 'n hamer of 'n byl en jou naaste dood te slaan. Nee, dis nie moord nie. Klein Johannes leer vir ons. Hy wat sy broeder in sy hart verag, is 'n moordenaar en staan nie in die waarheid nie. Goed, wat maak ons met die enetjie? Hy klits ons nie waar nie. Mooi, verskoning. Dronkenskap. Nou ja, ek wil nie oor hierdie ene uitwy nie. 'N mens kan dronk van die eie ek wees. Jy kan dronk van hoogmoed wees. Jy kan dronk wees van selfsug. Jy kan dronk wees van eie geregtigheid. Dis 'n klomp wat 'n mens by mekaar kan sleep. Sies borrel of jy dronk word het nie. Is nie daai dronk nie, daai een ook. Dronkenskap is 'n baie dieper een. En brasserij, Paulus noem het brasserij. Enig iets wat jy en ek bedink of leef of sê of doen, wat tot die nadeel is van vrede wie Vader Yahweh is, is brasserij. Dis nie om te veel te eet nie, dit ook. Dit is 'n pragtige ding, dit vat vrede heeltemal weg. Die teenstelling, nou kom ons by die mooie. Hoor hierdie een. Oeh, lees bietjie saam met my. Vrede, vrede, dink aan Vader. Vrede is die refleksie van 'n rein en rotsvaste verhouding met Vader Yahweh. Kan ek 'n applaus kry? Is dit nie die mooiste mooi nie? Is dit nie mooi nie? Nommer 2, vrede is 'n gemoedstoestand wat tot ware en goddelike aanbidding lei. Met ander woorde, as Vader nie, of wanneer Vader nie die vrede in jou binnekant is nie, kan jy nie aanbid nie. Jy kan so 'n plastiek enetjie bou, waarmee jy tevrede is, maar Vader is nie teenwoordig nie. Hy is nie daar nie. Nommer 3, vrede verdiep aanbidding. Geliefdes, kom ons praat 'n bietjie saggies met mekaar asseblief. Net so 'n bietjie. Ek nooi jou. Gaan daar in eensaamheid
waar het stil is. Toets mij. Dan gaan leer je plat op je aangezicht. Doe het stil. Dan kies je in je hart om voor Vader te wachten. Je luistert niet naar die wereld niet. Je luistert niet naar die, al die gedachten in je kop niet. Je wordt net stil en je wacht op Vader Yahweh. Je gaat terugkomen met de getuienis. Je kan niet bid niet. Jij huil daar. Want wanneer hy in jou teenwoordigheid inkom, of wanneer hy net so bietjie liggies by jou voorbij loop, dan breek jou vlees op en jy ween voor sy aangezicht. Wie van jy het al so kostbare ondervinding gehad? Daar is ook paar handjies prijs, en nou, jy weet waarvan ek praat. Dis so dierbaar. Punt 4, vrede, hoor nou hierheen, vrede is die kwalificatie om Vader Yahweh in geest en in waarheid te aanbid. Nou hier is een moeilike ene, so as daar nie vrede is nie, met andere woorde, as hy nie die vrede in jou hart is nie, kan je hom nie in geest en in waarheid aanbid nie. Daar is nie een manier nie. Ons mislei onszelf. Johannes 4 vers 24, bly gou goed bietjie so dit. Kom. Johannes 4 vers 24. Vader Yahweh is gees. Halleluja. Vader is gees. En die wat hom aanbid, moet hom in gees en in waarheid aanbid. Nou hier kom die ding. Ons kan een oulike ding doen met die vlees. Ons kan een skyn voorhou met die vlees. Ons kan een klomp goed met die vlees doen. Dit raak. Is het echt? Nee. Hoekom? Want dan is het die vlees. Dis nie die geest nie. So wanneer die vlees in waarheid is, is hy nog nie by waarheid nie. Jy moet in geest en in waarheid wees, dan is je ware aanbidder van Vader Yahweh. Dan is die vrede, wie hij is, die kracht en die majesteit in je binnenkant. Hij. Waarom is daar niet vrede tussen ons en Vader Yahweh niet? Toen we gaan amper klaar maken, hij is maar amper daar. Luister mooi. Waarom is daar niet vrede tussen ons en Vader Yahweh niet? Omdat ons aanbidding aangepas het. Ons het in die vlees besluit, hoe ze ons destijds aanbid, bietjie verkeerd, ons een paar aanpassings maak. Ons mislei onszelf. Ons beskou dit as een soort omkoopritueel in een poging om Vader in die skuld te plaas om wat te doen. Ek weet, dit is een gaga woord wat ek vir u sê, maar hoekom? Ons het een paar behoeftes hierom. Die eerste daarvan is, hy moet in die skuld wees, want ons het een baie goeie aanbidding wat ek vir hom aangebied het, en hy sê, sien jy hierdie aanbidding? Dit is een gawe aanbidding, baie lang aan gewerk, baie verfijn, en so meer, en sien jy dit? En die rede hoekom ek vir hierdie ding kom aanbied, is, ek wil hê, jy moet my lewe voorspoedig maak. Ons probleme op te los. Oeh, lekker. So hy is een sambreel vader. Ja, haal hom net uit sy dreen. Om ons siektes te genees. Maar waar kom die siektes vandaan? Dit kom van giftige hormone wat waar vanaf kom? Oor onvrede. Wanneer jij in vrede is, een absolute goddelijke vrede met Vader Yahweh, zal jouw lichaam genees. Dis hy wat so sê. Wie gloom? Wie gloom? Prijs die handjes wat op is. Halleluja, prijs sy kostbare naam. En om een vier is eindelijk nou lekker ding. Ons wil graag ons, hy moet ons financiële probleme oplos. Ach vader, kan ek nie vrijdag die lotto wen nie, asseblief. Jy lach nou van my, want dit is eintlik een sotheid, dit is nie waar nie.
Ja. Hoekom? Omdat het soms niet realiseert, nie, treedt depressie in. Eerste ding is, Vader gee nie vir my om nie, is nie meer lief vir my nie. Hy sien nie my probleme raak nie. En dan treedt depressie in. Conflict met Vader Yahweh is die resultaat van wat? Van depressie. Wat sê u en ek ter afsluiting vir mekaar? Na hierdie ou lesinkie, hierdie familielesing. Wat sê ons vir mekaar vanmiddag? Wanneer daar vrede tussen jou en mij is, tussen mekaar is, dan is Vader Yahweh ons vrede. Als hij niet daar is, nie, is hij niet met ons. Ik dank u.